Ons hoor vanavond van oulaas van die kruiekenner Annelien Mohammed, wat die afgelope weke vir ons bietjie meer geleer het oor medisinale kruie soos kankerbos en wilde als. En in hierdie insetsel gaan sy vir ons vertel waarom ons allemaal een bietjie boegoe in die medisynekas moet aanhou. Boegoe is een van die oudste gebruikste kruie in Suid-Afrika. Die woord boegoe betekent, is een kooi woord wat eintlik beteken verskillende aromatiese kruie wat saam gemaal was en dan aan die liggaam gesmeer was deur die kooi vrouwe. Boegoe is een verskriklike goeie anti-inflammatoriese krui. Het is ook een goeie antiseptiek. En dan sê ek altyd vir my kliënte is, as jy nou een bietjie van een babbelas het die volgende ochtend, dan drink jy een bietjie boegoe water, want dit help geweldig baie vir een babbelas. Baie van my kliënte waar die niere werk nie so lekker nie. So vocht bou verskriklik vinnig op en baie mense swel verskriklik van dit. So as die niere nie op sy optimum werk nie, wat boegoe dan doen is, dit skei verskriklik baie van hierdie water af. Wat dit dan ook doen is, dit gee die niere amper soort van 'n knee-jerk reaction om net weer 'n bietjie meer positief te werk saam met die liggaam en dan al sy al dit wat hierdie niere doen in termen van die product wat het moet afskei, dan net te versnel. As jy een bietjie boegoe in die hande kry, behandel het soos goud. Ek gooi gewoonlik so 3 tot 4 blaartjies in my hooibos tee. Vir mense wat dan nou dit net so skoon wil drink, kan jy 'n koppie kookwater oor so 3 of 4 blaartjies gooi en dit laat trek vir so 'n paar minute en dan drink jy dit 'n koppie 'n dag. As die probleem verskriklik erg is, dan kyk ons na tussen 2 of 3 koppies 'n dag. Boegoe werk verskriklik vinnig as gevolg van die baie essensiële olies of die olies wat getrap is in die plant en in die blaar self. Na so 'n paar uur gaan jy 'n paar keer toilet toe draf. Drink hierdie kruie vir 2 weke en dan hou jy weer op vir 2 weke en na 2 weke begin jy. So jy gee vir jou liggaam kans om gewoon te raak daaraan, maar ook om nie te gewoon te raak daaraan, sodat dit dan nou nie meer so beneficieel is nie. Boegoe is 'n baie interessante kruie in die feit dat, alhoewel dit inheems tot Suid-Afrika is, is dit ook inheems net tot die Suidweskaap. Ons praat van dorpies soos Tilbag in daai omgewings, waar jy dit basies net bo in baie bergagtige gedeeltes kry, so dit groei verskriklik hoog op. Dit het 'n baie, baie spesifieke grondkondisie nodig. Daar is wel 'n paar plase in Suid-Afrika waar mense die cuttings doen en jy kan by hulle die plantjies gaan koop en hulle groei dit dan ook vir die medisinale mark. Mense moet meer gesprek voer met die plekke waar hulle hierdie tipe van kruie kry en eintlik begin vra soos waarvan af kom dit? Hoeveel het jy betaal daarvoor en hierdie tipe van ding? Van die medisinale kruie wêreld het jy ook in daai areas waar mense die prys bietjie inflate wanneer dit kom by die produk weer verkoop aan die consumer. As jy 'n spesifieke vraag oor kruie het vir Annelien, kan jy dit gerus stuur na ons e-posadres myvraag@aktueel.tv. En ons gaan enige vraag oor jou gesondheid of jou geestestoestand ook probeer beantwoord, so laat gerus van jou hoor. Ja, dis alweer die einde van hierdie uitsending. Dankie dat jy ingeskakel het. Onthou, jy moet volgende week weer inskakel. Tot dan, mooi bly en gesond leef. Tot ziens.